Fluitjie wat blaas en Cameron Corey kan vir ons DSTC Noordvaal beker rondte nommer 5 afskop. Veilig raak gevat, die word weggebars deur die kantlyn deur Noordheuwel. Jaden Steyn wat dadelik betrokke is, vinnig uitgehaal. Andrew Lambert wat goed vorder. Diedriks uit agter sit hoog in duik. Jan gee nie na wense nie. Wat 'n vinnige begin van Noordheuwel. Ons kan natuurlik ook die skeidsregter hoor. Dis die luksheid wat ons het met hierdie wedstryd. Vinnig gespeel deur Noordheuwel as wat dadelik weggebars word. Hier kan eerste punte wees. Oor die doellyn, Harmond van Eck. Wat 'n loop hier deur die agste man. En Noordheuwel trek eerste bloed in Krugersdorp. Maak die rekening oop vir Noordheuwel en hier is die doelskop ook. Diri Moketsane. Ja, agtertoe gewees. Spel wat dan kan voortgaan weer van der Westhuizen, so halwe gaping vir Monas. Langeveld nie balbesit kom behou het hier. Strafskop dan vir die Witbulle. Hy bal afgeseël. Corrie met die regtervoet tref hy hom baie suiwer. Die vla wat hom hoog skiet. En 7 die speel 3 hier in Krugersdorp. Kieran Reid met die linkervoet. Gaan hy uit wees? Nee. Fout begaan deur die binnesenter as hy teruggejaag word. Uithaler. Oor na Moketsane in die middelveld. Lang aangee na buite, die eerste keer wat Jaden Steyn bal in hand kry. No, go back. Juig van die skare as hy 'n speler in die pad uitstamp. Kort aangee in die middelveld, goeie hande deur die voorspelers. Vinnige bal beskikbaar. Uithaler, oorslaan aangee. Hier oor na sy regtervleuel, Hayden Bester. Dis Bester in die doellyn. Hayden Bester gaan oorduik. 'n 3 vir die tuisspan. Die tweede een. Vier tree vorentoe, gaan hy hom inkrul. Die vla, die skiet omhoog. En 2 punte wat bygevoeg word. Opgepik deur die voorspelers van Monas. Betrokke is Caleb Sparks. Het lyk na Maree vir die soveelste keer. Nou gaan hy uitkom na agter. Ernst die staan en wag. Kry. Plat getrek deur Van Eck. Van der Westhuizen word gelak deur Reed. Nou word hy geroep deur die agterlyn. Kom hy uit na Jellers. Skerp beweging in die agterlyn. Logan Langeveld val die buiteskouer aan. Logan Langeveld oor vir die Witbulle. Logan Langeveld, hy is oor. Kom ons kyk weer na daardie beweging agter. Kyk net daardie beheerste hardlooppoging van Logan Langeveld wat uitloop op 'n pragt 3 vir die Witbulle. Uithaler met die hoangskop op die driedrukker Langeveld. Hier is iets briljants. Harmond van Eck is oor vir nog een. Skryf maar die naam neer. Hy gaan nog baie gehoor word. Oor die skerms van Suid-Afrikaanse rugby, Harmond van Eck met 'n pragt 3. Uithaler, gaan hy inkrul, weer eens doen hy. Hy suiwer tussen hierdie pale. Corrie, die gaan nie uit wees nie, in die keelgat af van Uithaler. Hy het vir Moketsane aan sy buitekant, hy gebruik hom. Soek spasie met die regtervoet. Jason Joubert wat hom inneem. Terug na Corrie. Hierdie een gaan hy oor die kantlyn jaag. 'n Goeie verligting deur die Monas loskakel. Clinton Agu, daardie bedrieglike versnelling van hom wat ons gesien het in die eerste helfte. Hierdie het nie uitgewerk nie. In die lyn staan Bernardi met die steekskoppie. Hy het baie spoed hierdie skrimskakel. Evan Bernardi net kort voor die doellyn. Kry hom uit. Die sesflank Caleb Sparks is oor. Maar Evan Bernardi, hierdie een behoort aan jou. Streep in die sand getrek het en sê, kyk nou hier wat ons doen. Daar die dribbelskoppie. Bal wat reg spring vir hom. Die dekverdediging wat daar was, hy is gelak deur Jaden Steyn. Maar die opvolgwerk van Caleb Sparks maak dit 'n fait accompli. Dis 'n gedigte kombinasie. Stefan Bezuidenhout en Stef Botha. Ons het op Ruben Rotbotus wat nog op die bank is. Hy sal sy verskyning binnekort maak as hy oorslaan aangee is na Reed. Hy kom uit. Na die linkervleuel, Jaden Steyn wat oor is vir nog 'n Nories 3. Dadelik, jy gaan saam met my kyk hier. Kyk na daardie laaste afronding van die beweging. Seepglad. So stroop loop hierdie drie. Jaden Steyn wat oor is. Steelkant beweging Clinton Hagu wat weer wegbars. Die trek Hagu. Hy het ondersteuning aan sy binnekant. Die fop aangee van die haker. Vorder tot diep by die 22 meter lyn. Kry hom uit na die driedrukker Jaden Steyn. Vinnige bal vir die druks. Kean Lourens betrokke. Op die fluitjie geblaas om kantspel. En Clinton Hagu druk sy stempel af. Hou vir Clinton Hagu dop. Hierdie keer maak hy Thaler seker. Dis 3 punte. Vincent Roberts wat ook sy deel bring. Van der Westhuizen. Soveelste keer is dit die stampram van die Witbulle. Kom hy uit na Corrie. Kort van die doel en is die loskakel. Kan Monas kapitaliseer? Logan Langeveld. Fop aangee oor die doellyn. Wat 'n loop hier, Logan Langeveld. Punte vir die Witbulle. Maar hy uitstekende stukkie werk, Logan Langeveld. Hier kom dit. Kyk nou na daardie beweging as Langeveld die bal in die hande kry. Eers na buite, dan na binne, en dan met die linkerskouer teen daardie kussing. 5 punte. Maar Monument het hulle uitgevind. Dis hier waar hy verjaag aan die gang kan kom by die dryfmaal beweging. Hierdie keer nie momentum gekry nie, Bezuidenhout. Die gaan oppik, stamp daar vir Katisa uit die pad uit. Uitgehaal na Van Eck. Kan hy 'n 3 kuns druk? Hy is oor die doellyn. Armand Van Eck. Wat kan jy anders sê as Armand Van Eck? Hier kom die kyk weer. Kyk na daardie rolmaal beweging, goed beheer deur Nories. Dan is dit uitpluk van die bal uit daardie losgemaal. 1, 2, 3 manne wat hy daar besig hou. Hier kom Van Eck. 'n Sterke derduiwel. Weer eens, ek het gepraat van daardie kameelperd beweging. Met groot respek sê ek dit. Jy gaan vir hom nie sommer keer nie. En hy Tsitsi Mokotsane wat die keer geleentheid kry en hy verdoel hom net hier by die Hoërskool Noordheuwel gaan bly. 16 punte die verskil. Net 6 minute wat oorbly. Jason Joubert met bal in hand het. Val die buiteskouer aan. Jason Joubert, hy's oor vir die Witbulle. Cameron Corey lyk suiwer. Het is suiwer. 2 punte wat bygevoeg word. Ja. Kian Lawrence, Andrew Lambert, Armand van Eck, Tsiri Mokotsane. Nog steeds net graad 11 leerder Simon Rickert. Ja. Hierdie Noordheuwelspan gaan volgende jaar net so gevaarlik wees. Verseker hulle geleentheid. Bezuidenhout, Roberts wat hom loop. Aangeslaan, daar was wel voordeel gewees vir hoogduikvlak. Sekondes wat oorbly. Net soos jy daar sê, Simon Rickert, die eerste keer in geskiedenis. Die skil dryf. Hierdie gaan die kersie op die koek wees. Noordheuwel die is oor. Niemand anderster as die kaptein Stefan Bezuidenhout. Stefan Bezuidenhout, hier is die kyk weer. En dit het gelyk, kyk na daardie volspoed losgemaal. Vinniger as wat jy op die N14 kan afsuiker in die rigting van Centurion. Uithaler, die wil sout in die wonde vryf van die Witbulle en hy maak so 2 punte. Dis bygevoeg. 43 die speel 27. Skramskakel Evan Bernardi. Wat 'n wedstryd het hy nie gespeel nie. Ja, nog 'n tikskoppie van die Bucks. Die tyd is nou iets van die verlede. En hy's omgekeer. En wat maak Chandra Uithaler? Hy jag hom oor die doodlyn. Nee, Richard Schultz. Die blaas die eindfluitjie. Wat 'n kragmeting het ons gehad. Maar die wenners, die is Nories. Hulle is die koning van Krugersdorp. 43 punte vir die tuisspan, 27 vir die besoekers, Hoërskool Monument.